Ek is Marisa en hierdie is Lassie. Ja, sê hallo. Mooi. Lassie gaan ons help om vandag se lesie 'n bietjie beter te verstaan. So, vandag kyk ons na 'n leeu. So kom ons kyk net gou-gou die video. Soos julle kan sien, as 'n leeu wil 'n bokkie of 'n sebra vang, dan is hy baie versigtig met hoe hy loop, sodat hy nie sy prooi skrik maak dat hulle weghardloop nie. So ek weet nie of julle al gesien het nie, maar baie keer as honde voëls probeer vang of enigiets anders wat op die grond is, dan loop hulle ook so versigtig. So ek weet nie of Lassie dit kan doen nie, maar sy kan altyd so maak. Kom, kruip. Dis amper asof hulle prooi bekruip, ja. Mooi. Hulle gaan so af op hulle bene. Ja, mooi. En dan kyk hulle of hulle kan versigtig loop en baie stil wees, dat hulle nie hulle prooi skrik maak nie. Ja, en hulle moet baie geduldig wees. Want as hulle so loop, dan loop hulle vreeslik stadig. En hulle moet ook kyk waar moet hulle stap, dat hulle nie gaan geluide maak nie. En ook waar gaan die bokkies hulle nie ruik nie. Ja, so hulle moet baie geduldig wees wanneer hulle prooi jag. Ja, mooi. En soms, al doen hulle al daai goed, kry hulle nog steeds partykeer nie hulle kos gevang nie. So, dan is het partykeer bietjie hartseer, want dan moet hulle weer alles oordoen om nog steeds net kos te kry. Ja, en soos wat 'n leeu of honde baie geduldig moet wees om hulle kos te kry, so moet ons ook baie keer geduldig wees. So partykeer dan vra ons vir die Here iets en dan sy antwoord nie noodwendig ja nie. Of hy sal vir ons sê, ons moet nog 'n bietjie wag en nog 'n bietjie geduldig wees, dit kom nog. Ja, en baie keer, as jy gesien het soos as 'n leeu sy prooi probeer vang, dan is dit partykeer baie moeilik en soms is dit nog steeds net 'n klein bokkie. En dan vang hy hom nog steeds nie. Maar dan 'n ander keer, dan is dit sommer maklik en dan vang hy 'n groot bok wat hy lekker baie kos kan kry. So dit is net vir ons 'n bewys dat soms moet ons geduldig wees en wag. En dan partykeer dan kom die beste nog steeds 'n bietjie later. So ons kan nog steeds bid en vir die Here vra om ons te help. Maar soms sal hy sê, ons moet net nog 'n bietjie wag. En hy gaan ons help en ons hoef nie moedeloos te word en te dink ons gaan nou net niks reg kry nie. Ja, so net soos wat diere moet geduldig wees om hulle prooi te vang, so moet ons ook baie keer geduldig wees met alles wat ons doen en die mense om ons en goeders waarvoor ons hoop. Ja. En ons moet altyd probeer om nie moedeloos te word nie. Dis baie moeilik, maar die beste gaan nog steeds kom. Soms is ons in 'n moeilike tyd, maar dan weet ons die Here sê vir ons, dit gaan verbygaan.
Ons moet net bietjie wag en geduldig wees. Ja. So julle met 'n lekker week, hè? Ja. En ons gaan julle weer volgende week sien. So ons wil tata sê, Lassie. Kom. Tikkie boe. Sê tata.